En zo het hier die vrouwe instrument gewees. Haar naam was Adela. Ach, ik meen. Ik meen Delala. Ek is seker Samson het sulke mooi rooi haar gehad. Come on! En dan het hy so boemens gehad, die man. En Delala, sy kom lê op my skoot. Ah, wat een man val nie vir dit nie. En sy het hom in die slaap gemaak. En jy sien, dit is die vijand. Sy het grootste, sterkste tactiek. Jy is in die hand van die moordenares. Jy is in die hand van die vijand. Maar hy sis jou aan die slaap. Hy sis jou. Ach, pastoor. Ach, jy weet, dis nou maar die einde van die jaar. Partijkie, ach, jy weet. Ach, is maar net... Net so halwe tot, jy weet. Is net so, ach. Weet jy wat? Hy is bezig om jou te sis. En hy slaap. Elke keer na dit, Samson, die Filistyn is op jou. En dier die kracht, en dier die vermoe wat God om gegeet, ek wil vir jou sê, daar is een verskil van die kinders van die Heere bid, daar is een verskil, as jy jou hand aan die Heere se hand vasthou, hy sal jou oprug, en nou sal die riemen breek, gee die Heere lof, gee die Heere eer, maar die vijand hou nooit op nie, as jy jou los nou, en jy voel goed, en jy mag dalk uitstap, en sê dankie Heere, dat hy my bewaar het van die Filistyn. Maar weet dit, omdat jy nie meer gefokus is nie, en jou hart nie meer een is nie, en jou visie nie meer een is nie, en jou wandel nie meer een is nie, enige pad is nou right. Jy het niks business tussen die Filistyne nie, niks. Jy hoort nie daar nie. Sal hulle weer probeer, en ek het gehoor van talle kinders van die Here. Wat in 'n krisis geval het. En omdat jy nie die hele story ken nie, verstaan jy dalk nooit die kind van die Here nie. Jy weet nie hoekom huil die persoon nie. Jy weet nie hoekom dan net traan uit die persoon se hart uitloop nie. Want jy weet nie, lang terug het die persoon een groot teleurstelling in een bitterlijke see opgedoen. En naderhand raak jy so vulnerable, die volgende keer om aan die slaap gesis te word, het word makkeliker. En naderhand is dit nie meer een tot nie, dit is nou maar een halwe, en dit word makkeliker. En een keer gauw hier slaap en weer by een ander man se vrou slaap, word eers het jy vreeslik gebid en is vreeslik verkeerd en nou word het makkeliker. Nou is dit ook nie meer goed genoeg nie, vrou is nie goed genoeg nie, ach wat, ons kan mis maar hier naartoe gaan en maar bietjie een paar pornografische boeken kry, ons kan maar hierdie paadjie loop en ons kan die internet aansit, al hierdie paadjies is reg, want daar is nie meer een visie, een pad, een richting en dat is Godse richting, nou is alles reg. Ek het gekom vir hierdie kerk. I came to serve notice on you. There's only one way and it's God's way. There's one way and it's God's way. Halleluja. Halleluja. Dit is die gevaarlikste plek wat jy in jou lewe kan wees om te sê, ach, is man net aan die slaap raak. Ach, ek sal loskom. Moet nie waar oor my nie, hoor.
Nee, ek is okay. Ek sal koop. Ek sal regkom. Jy sal niks regkry nie. Jy sal nooit op jouself regkom nie. Jy het God nodig. Ek en die Here is meer as 'n oorwinnaar. Maar op jou eie is jy op 'n verlore pad. Is jy op 'n devastating pad. Is jy op 'n pad van verwoesting. Samson, die Filistyne, is op jou. Samson sak. Kom los. Die kry, die ketangs en die remmeloos. En toe hy op die grond kyk, toe lê sy hare, die verbond wat hy met God aangegaan het, op die grond en hy sak in homself en hy besef, ek het verloor vir ewig. En hulle gryp hom en hulle vat messe en hulle grawe sy oë uit, dat hy nooit weer die pad kan sien nie. Die Satan is een vuil goed. Hy is een vuil goed. Hy wil hee, jou oor, jou sig, jou visie moet jy verloor. Is daar nog hoop? Ek weet nie, want dit is donker. Maar ek hoef hier die kerk sê, daar is hoop op hoop in Christus Jesus. Kan julle my al breek in hierdie plek? Geen die Here lof. Daarop het die Filistyne hom gegryp. Sy oor uitgesteek en hom afgebring na die plek waar hy dit buister geraak het, is die duivelse pad daar. Voor waar vat hulle hom, het hom afgebring na Gaza. Dis waar hy die lille ontmoet het. Koperketangs gebind en hy moes maal in die gevangenis. Hulle lei hierdie krachtige man van God met ketangs in die tronken. Hulle maak die os los. Hulle maak die esels, die donkies los. Sy gaan wy julle buitekant. Jy's vry! Een mens sal nou een donkie sy jak dra. Sak, Samson, en hulle sit die balk op sy nek, bind het met ketangs, en slaan hom met 'n sweep, en soos 'n donkie loop hy al in die rond, al in die rond, al in die rond, al in die rond. Ek weet nie of jy weet hoe voel dit om gebind te wees met iets. Gebind, dit kan enige iets wees. Die waarheid van binding is, jy begin hier en dan loop jy in die sonsak en dit word aand en dit word môre en jy staan die volgende dag weer op, dan is jy nog steeds in dieselfde paadjie waar jy gister was. Dis wat binding doen. Seksuele bindings vat jou net al in die rond. Maar kan nie loskom nie. Ek kan nie vrykom, ek kan nie sien nie. En so nou en dan, as jy dink, jy wil net een asempie neem, jy wil net so riskansie vat, dan klap een sweepie achter jou. En dan moet jy
broer, sister, hoor wat hier die pastoor pleit, moet nie met sonde speel nie, hy maak jou een slaaf, en hy hou jou op een plek vast, maar hoe ek dan die Heere, daar is uitkomst, en Christus, Jesus, ek wens hierdie kerk, wil opstaan, en die Heere lof gee, en die Heere geloof, en prijs in hierdie plek, sonde ga nie altyd een ouvas oor in my heen nie, ek gaan nie een donkie blijf van die wereld nie, ek gaan nie een Jesus wees nie, ek is moeg, ek is blind, maar ek dank die Heere 2000 jaar terug het daar een redder gestel dat die wie in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal werwe, gee die Heere lof in hierdie plek. Terwijl hy sitplek neem. Dis nie genoeg nie. Is nie genoeg dat jy gebind is en jy weet wat jou binding is. Jy weet wat het is. Nou kom die Filistyne by mekaar. En hulle is die paviljoen uitgepak. 3000. 3000. Jy sien, die duivel is nooit tevrede om jou tot een binding te bring en jou soos een esel en soos een donkie te laat werk en buk en buig nie. Nee, hy wil het graag ten toon stel die mense by die werkskinder oor jou, jou familieskinder oor jou, mense daar aan die kant wat jou nie ken nie, die bure praat oor jou, daar is mense wat binnen in die kerk sit, glorie, halleluja, as hulle uitstap aan skinder hulle oor jou, is dit genoeg? Ek dink is in 3000 en nou maak hulle a joke van jou. You are a laughing stock. Is dit die man wat die jakkals as een stert om mekaar gebind het en die land of, is dit die man wat een laar met die ees op? Ach nee, come on! Kan my sê, hy wees nie? Ja, jy weet, daar was een tyd wat ek so gelukkig getrouwd was, of jy weet dit, en my hart het gebrand, ach nee, kom, moet my nie vertel, jy, ja, nou is jy a laughing stock. Bring Samson uit die gevangenis, bring hom, dat hy vir ons kan speel. En die Heere alleen weet, dis die wonderbaarlikste plek waar jy in jou leven kan wees, as hulle van die paviljoene afskree, as hulle op die paviljoene spring, Samson, dan moet Samson hieronder met blinde oor, maar hoop hy val nie oor een stomp, en dan moet hy spring, en as hy gespring het, dan lag allemaal. Samson, maak vir ons een handsamie. Ek kan nie handsamie. Maak vir ons een handsamie. Gaan ek het doen? En allemaal lach vir jou. En wie, wat is die ergste? Jy moet dit doen. Jy voel verplig en jy moet, want ek kan my werk verloor, dan kan ek nie meer in die tronk werk nie. Dan kan ek nie meer by die esels aangespan word. Wie wat? Dus niks werd nie.
Dis niks waard. Veel mensen zeggen mij, pastoor, wie het dit? Hulle verwacht van mij dit. En verwacht van mij dit. Dis een Filistijnse geest. Ik zeg, dis een Filistijnse geest. Wat jou maakt, laat dingen doen. Hulle denk is een joke. Maar ik wil voor jou zeggen, dat is een God wat lewe. Kom ons hier die Heere lof in die Heer. En allemaal praat. Asof hulle nie beter dinge het om oor te praat. Maar wie wat, as een kind van die Heere, wat eens die pad gestap het, eens God gedien het, val, lag allemaal oor jou. En allemaal wil een joke maak. Maar let them love. Let hulle maar lag. Maar pastoor, ek kan dit nie meer hou, hulle spot oor my. Let them scoff about you. The scoffers will go on. Maar broer, sister, moet nooit vergeet, daar is een God in die hemel. En het voel vir jou nou, Heere, waar is u in hierdie kruid? Heere, waar is u nou? Allemaal lag vir my. Heere, hoeveel moet ek nog deurgaan? Hoeveel moet ek nog verduur? Kan het erger word? Nee. Jy is in die spotlight. Jy is die punt van bespreking. Allemaal om jou lyk of hulle gelukkig is. Allemaal lag om jou. En jy, is dit die Nazarener? Ja. En nadat hy gespeel het, en nadat hy dan die mense vermaak het, het een jong seun om by die hand gevat en om onder die paviljoen ingelei, dat hy onder die koelte kan staan, nie heel dag in die volkson, want daar die oogkaste wat eens oor in was, is nou droe velle, uitgedroog dier die son, daar is nie meer ooglede wat kan knip, en net daar die oogkaste net vochtig maak, soos wat God het gemaakt het. En dan sal die sienkie sê, oom Simpson, nog net so 2 treë, voel so achter jou, dan sal Simpson voel, kan niks net bykie, voel, en daar sê, jongman, baie dankie, hy sê, sit my net, langs die pilaar, dat ek kan steen, dat ek net bykie kan rus. En terwyl 3000 mens lag, en skater soos hulle lag, is daar iemand, wat in 'n verskriklike toestand is, en jy het wonder, en jy is so alleen, dis net jy wat hier teen 'n pilaar staan en rus en sê, ek weet nie of ek ooit weer sal regkom nie. Ek weet nie of God my ooit weer sal raak sien nie. Ek het soveel deurgegaan en ek het so met 'n leerstelling, so sal die Here my ooit weer raak sien. En die woord van die Here sê daar in sy alleenheid, begin, hy weet ten minste, hemel is bo. As jy net dit kan weet, is het genoeg. Dan kan jy nie die hemel sien nie. En hy sê, ach, Here, is daai 2 keer wat jy uitroep. Dis nie net, ach, Here nie. Dis, ach, Here, sien my toch net vandag raak. Kom ons gee die Here lof. Sien my net vandag raak. En Simpson tel sy hand op en hy sit het teen die een pilaar en die ander hand teen die ander pilaar en nadat hy uitgeroep het, ach Here, sien my toch hierdie keer raak. Begin hy so bietjie sy arm strek en hy voel
maar sy arms is sterk. Hy voel, en toe so'n bietjie harde druk, toe voel hy, hy val sand die boe uit die paviljoen uit, en die woord van die Heere sê, hy buk voor oor, en hy vat die pilaar, en die woord van die Heere sê, vat het sa, want Simson het nie geweet dat sy hare het begin groei. Met ander woorde, die verbond wat hy met God voorheen hier gehad het, het begin groei. Dit het gegroei in die gevangenis, dit het gegroei om die maalsteen, dit het gegroei toe jy een laughing stock was, maar bietjie vir bietjie het jou geloof gegroei, gegroei totdat die Here sê, 3000 verwoes ek vandag, halleluja, jou oorwinning is daar, gee die Here lof in die kerk, staan in die kerk, blaas die basuin van oorwinning, kom aan kerk, kom aan kerk, moet nie ophou, gee die Here lof, jou oorwinning is hier, jou geloof het weer gegroei, ek sê jou geloof het gegroei, gee die Here lof, blaas vir my die oorwinning in die kerk, halleluja, elke man en vrou, vat en staan op in oorwinning, יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you and keep you. He will keep you. The Lord make his face shine. He make his face shine and be gracious. Gracious. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Vat jou oorwinning en jou vrede terug in die naam van die Here. En die laaste van Simson was groter as die eerste. Gee die Here lof in hierdie kerk. Halleluja. Luister, terwijl die basuin reg is, die woord aan jou vandag is, your greater days, your latter days, en weet wat, dit wat ek nou gedemonstreer het, hoef nie een vrou te wees nie, het hoef nie seksueel te wees nie, het kan een siekte toestand wees, dit kan een besigheidsprobleem wees, dit kan finansies wees, jy weet wat het is, maar ek wil vanmorgen profiteer oor hierdie kansel vanmorgen, your latter days will be greater than your former days. Geef ons die basuin van oorwinning. Your latter days will be greater than your former days. Give him praise in the house. Give him praise in the house. Breek los en vat jou oorwinning nou. Laat die kettings breek. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you. He will lift up his countenance. Peace. Terwijl die oorwinning weerspeel, ek weet nie van jy nie, maar ek kan nie anders doen nie. Ek wil buk en ek wil buig laag voor een lewende God en sê dankie Heere, het my losgemaak vanmorgen, het my vrygemaak, het my losgemaak van die meelsteen van hierdie wereld. Ek is vry en jy gaan die Heere aanroep as daar nog mense is wat saam met my wil kniel en die Heere loof terwijl die oorwinning speel. Doen dit in hierdie plek, rug oor hierdie plek, vat jou oorwinning en sê Jesus, dankie dat jy my raak sien, sien my toch vandag raak, sien my toch vandag raak, Heer, in Jesus naam, in Jesus naam, halleluja, siekte gee pad in die naam van die Heer, hartseer gee pad in die naam van die Heer. יברכך אדוני וישמרך.
יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you. He bless you. And keep you. Keep you. The Lord make his face shine upon you. And be gracious to gracious you. Gracious to you. The Lord lift up his countenance lift upon up his you. Countenance. And give you peace. Peace. Halleluja. Geef die Heere nou die beste lof over in hierdie kerk. Halleluja. Kom ons geef die Heere goeie lof over van oorwinning. Kom ons staan op ons voeten. En ons geef die Heere nog lof. Kom ons geef die Heere nog lof. Yes. Die gaan ander mensen uitstap. Die gaan ander mensen uitstap. Die gaan ander mensen uitstap. Halleluja, halleluja, halleluja. Steek jou handen op, al twee en sê, Heere, elke ketting, elke pilaar breng ik af in die naam van die Heere tot oorwinning van jou leven. Geef die Heere lof in die kerk. Halleluja, halleluja, halleluja. Moet nooit ophou nie. Moet nooit ophou nie. Go ahead and praise him in this house. Go ahead and praise him. Jy weet nie hoeveel mense roep vanmorgen. Bid tot die Heere en ontvang vanmorgen deurbraak. Prys Jesus. Prys Jesus. Halleluja. Ek voel jy moet vir my die oorwinning bly speel. Bly speel, bly speel, bly speel. Ek sien die pleister afkraak. Ek sien die dakke kom plat van die vijand. Jy gaan nou die kop wees en nie meer die stert nie. Jy gaan nou boe wees en nie meer onder wees nie. Kom ons gee die Heere lof. Kom ons gee die Heere eer. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you. Oh, Father, bless you. Father. The Lord make his face shine Hallelujah. Upon you and be gracious to you. Oh, the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Peace. As jy nou Godse vrede ontvang, gee die Heere Jesus nou die beste lof over in hierdie kerk. Come on, kerk. Diebare Heere, ek kan net sê dankie. Dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het. Om te sê, Heere, vergewe ons. As ons swak geword het, en vergeet het dat jy klaar die prys betaal het. Heere, dankie, dankie dat ons môre weer op oorwinnaarsgrond hier staan. En dat ons hande kan ophef en sê, Heere, dankie. U is hier teenwoordig en ek bind elke bose mag wat teen die kinders van die Heere opstaan. In Jesus naam, ook in ons land, Heere, dat hierdie volk sal terugkeer na u toe, Heere. En dat elke een sal uitroep, Heere, wees ons genadig, want ons is deur u meer as oorwinnaars in die krag wat u vir ons gee. Het julle een camera vir my daar, ek wil gou vir Suid-Afrika net hoop gee. Geef vir my die bassein, luister gou mooi. Suid-Afrika, ons gaan deur die donkerste tye. Ons beleef in hierdie land van die beste van tye en dan van die oomblikke van die slegste van tye. Maar hoor wat die woord van die Heere sê, die vijand sal nie die laaste sê. God het die laaste sê. Kom ons keer terug na God. Kom ons keer terug na sy woord. Kom ons keer terug na die voet van die kruis en die woord van die Heere sê, die kruis, die lig van God, sal in Suid-Afrika skyn. Geef my die oorwinning in hierdie plek. Suid-Afrika, ons het oorwin deur die bloed van die Lam. Kan hierdie kerk vanmôre saam die Heere lof gee? Ons het oorwin deur die bloed van die Lam. Gee die Heere lof, gee die Heere eer. Halleluja, halleluja. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום.
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Suid-Afrika, luister mooi, die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou shalom, perfekte vrede gee. Gee die Here nou die beste lof over in hierdie kerk. Halleluja.